Ek wil begin om vir u te sê baie dankie dat ons deel kan wees van die BKB Allie, soos julle sê. Dit het ons so 3 minute geneem om te sê ons ja, ons is in. Ons wil hierby betrokke wees en die rede daarvoor is ons doen ons besigheid met mense landwyd. En ons kan nie weg van hierdie mense en hulle rasse en hulle bedrywe staan nie. Ons is deel daarvan. Sonder landbou is daar niks in Suid-Afrika nie. En die diere wat dan aangebied was, was van hoogstaande gehalte geweest en ek wil die verkopers baie geluk wens met die hoë kwaliteit diere wat hulle vir ons aangebied het. En natuurlik vandag met die veiling was dit 'n besonderse veiling. Hier was baie kopers wat geregistreer het en die veiling bygewoon het. Die duurste bil is verkoop vir R500 000 van meneer Bernie Staal aan meneer Paul Pinaar. En ons wil vir hom ook baie baie geluk sê. Dit was 'n uitstekende dier gewees. Ons het 'n baie goeie gemiddelde van R168 000 op die bulle gehad vandag. En dan so hier in die omgewing van R86 000 was die gemiddeld op die vroulike diere. En dit was vir my 'n groot voorreg om vandag hier my diere aan te bied. Die veiling was 'n reuse sukses, die opkoms was uitstekend. Ek is bevoorreg dat ek die hoogste prys bil Bos 1616 vandag hier verkoop het vir 'n bedrag van 500 000 en ook die hoogste prys koei, 'n 17-jarige oue koei wat 'n embryo skenker koei is. Sy is aan Dirk Heerling van Botswana verkoop. Haar nommer was Bos 04258 vir 'n bedrag van R170 000. Die BKB Africa Livestock Expo diner was gisteraand die 10de September aangebied en dit was 'n ongelooflike sukses. Ons het twee gassprekers gehad, die een die hoofbestuurder van BKB se bemarking, meneer Jacobus Leroux en meneer Jan Hendrik Zietsman van Molatech. Benewens dit was die Gold Cup wenners aangewend en het die verskillende rasse se teelers heerlik saamgekuier. BKB bied Brahman SA se nasionale veiling aan, nou alreeds vir 'n paar jaar en daar het 'n ongelooflike verhouding, ongelooflike samewerkingsverhouding ontstaan tussen BKB en die Brahman ras. Ons sien uit daarna om die pad saam met BKB te stap. Vandag se veiling was absoluut uitsonderlik.